Hierdie plek het wonderlijke herinneringen voor ons hele familie en ook voor Mani. Hij was baie gelukkig hier so. Ons het naweke en vakanties hier spandeer, ook kersfeest. Elke kersfeest. En sy dochter Anina het ook elke keer met vakantie kom kuier. En sy was absoluut gek oor die plek. En ons het op die strand gekuier met haar, op Boulders Beach. En ek dink Mani was geïnspireerd deur Simonstad om die reeks Good News hier te kom skiet. Hy was baie beïnvloed deur die architectuur, die wonderlijke ou gebouwe. En ons het in die winter hier kom skiet, een dag soos vandag, waar die Suidoos nie waai nie, en het absoluut doodstil en prachtig is, die see soos glas. So, dit is hierdie plek was nog altyd my thuiste gewees, dit is nog steeds die huis van my hart. En, nou gaan ons koffie drink. Okay. Ja, ek onthou baie duidelik die eerste keer toe ek Mani ontmoet het. Dit was by die destijdse SAIK. En ek was besig om saam met Stefan Bauer deur die gange van die SAIK te loop. En ons was net in die huiser instap, toe kom een man uit die huiser uit. So van lang, slank, blonde man, baie imposant, met een bril op. En het is ook van, baie sterk persoonlikheid. En hy sê onmiddellik vir Stefan, hallo Stefan, ek soek mense, ek soek stemme, is daar iemand wat kan dab? Hy sê vir my, wie is jy? Ek sê, ek skryf de Fox, aangename kennis. Hy sê, kan jy vir my kom dab? Ek weet toe nie wat dubbing is nie, maar toe verduidelik Stefan, ek moet nou stem kom doen. En toe is ek heel verbouwereerd, maar baie gefascineerd ook, ter sal het tyd, in die atelier en daar en dan met hom beginne werk. Hy het later vir mense vertel dat hy my baie snaaks gevind het. Hy het gedink, ek is koddig of snaaks of so ding. Ek het hom geweldig laat lach. Ek kan nie onthou dat ek hom laat lach het nie. Hy het my verskrikkelijk baie laat lach. Ek het hom besonder snaaks gevind. Hy het een baie, baie droos en voor humor gehad, wat vir my besonder aantrekkelijk was. Ek het baie daarvan gehou. Ek dink ons verhouding was gebaseer op humor, as ek nou mooi daan dank. Mani het nog altyd die droom uitgespreek om Kaap te kom. Hy het gesê, dit was sy droom, hy wou nog altyd in die Kaap kom bly. Hy het geweet, ek kom van die Kaap. En toe het ons op die dag Kaap toe getrek. En van daai tyd af het ek gesien dat Mani blom. Ons agtergronde was redelik verskillend gewees. Ek kom uit 'n redelike linksgesinde artistieke type familie. My pa was argitek gewees, my ma kom uit 'n kunstenaarsfamilie. Sy is die jong suster van skrywer en digter Uys Kriege en kunstenaar François Kriege. My ouma Sannie Uys, later Sannie Kriege, was ook 'n skrywer gewees. Ons het groot geword met skrywers. Ons was omring van skrywers gewees soos Jack Cope, vriende van huis, Jan Rabi, kunstenaars soos Marjorie Wallace, Breiten Breitenbach het ek geken as kind, mense soos Chris Barnard, André Brink, Ingrid Jonker. So dit was my die normale om die wêreld van die kunstenaar. Terwyl Mani groot geword het in 'n baie konservatiewe dopperfamilie van Kreursdorp en Potchefstroom, en sy ouers was redelik konservatief in die sin dat hulle wou nie gehad dat hy moes op wits gaan film studeer nie. Dit is 'n duidelike voorbeeld van hoe hulle daaroor gevoel het. En ek dink hulle was politiek ook redelik konservatief. En hulle het Mani Potchefstroom toe gestuur, wat ek dink baie moeilik was vir hom. Want hy het al reeds gehoop dat hy loopbaan kon volg in die filmwêreld. En hy wou film gaan studeer in die buitenland. Hy wou by die London School of Film Techniek gaan studeer. En sy ma was heeltemal horrified. Sy het geen wits is 'n plek vol communiste. En om Londen te gaan om was. Sy was baie geheg aan Mani en bietjie klouwerig geweest. En die idee van Mani wat Londen te gaan was, haar visvaller iets, was 'n nachtmerrie. Ek dink Mani was sy hele lewe deur in opstand teen sy agtergrond. Ek dink daar was 'n taamlike struweling in hom, 'n rebellie. Ek dink hy was nooit versoen met waar hy vandaan gekom het nie. En hy was ook nie heeltemal maklik in waarheen hy gegaan het nie. Hy het al vroeg liberale denke getoon in sy movies. As mens kyk na van sy vroeë movies, The Square, was thema daarvan, was eintlik die stryd tussen
liberale of verligte en verkrampte Afrikaner. So, ek denk die soeke na ander politieke denkwijze was eigenlijk duidelijk by om te bespeer van kleins af. En ek denk dit was misschien ook iets wat hy in my gevind het. Ek denk hy het homself thuis gevoel in die achtergrond waarin ek my bevind het. Ek het nooit beplan om toneel te speel. Dit was glad nie deel van die prentjie nie. Ek wou tale swat, wat ek inderdaad gedoen het. Ek was vreeslik lief vir Frans. Ek dink aangemoedig deur my oom uitkryge. En ek het ook gedans, ek het ballet gedoen in verskeie vorms van dans. En dit so, ek was gewoond daar om op te tree op 'n verhoog. Ek het van baie, baie klein af. Drama was nie deel van ons curriculum nie. Dit was nie, in daai dag kon mis nie drama swat vir matriek nie. Maar in my matriekjaar het ons 'n onderwyseres gekry wat by Rada geswat het, wat ons ekstra klasse aan drama kom gee het na skool. En sy was baie ambisieus, sy wou 'n produksie doen van Jean Anouilh se The Lark, wat gaan oor Jeanne d'Arc, Johanna van Arkel. En sy het my onmiddellik gekies om Joan of Arc te speel. En toe ek het doen, was ek onmiddellik vasgevang. Dit was my ongelooflik lekker. En toe dit die gogga het my toe gebyt. En toe wou ek net drama doen. My werk saam met Mani. Dit is eintlik 'n baie ingewikkelde story. Want aanvanklik was Mani baie traag om saam met my te werk. Hy het nie gedink mens moet met jou vrou werk nie of met iemand by wie jy persoonlik betrokke was nie. Hy was verskriklik bang vir aantuigings van nepotisme en hy het net 'n ding daaroor gehad. Ek was absoluut verpletter want ek wou vreeslik graag saam met hom werk. Ek het op stel gesien hoe werk en ek het hom so bewonder as regisseur. Want wat wonderlik was van sy manier op stel was al het mens geweet, daar was baie dinge wat demone en donker struweling in Mani, was hy opstel die toonbeeld van humor en kalmte en beheer. En ek dink ek het ooit weer met 'n regisseur gewerk met wie ek so veilig gevoel het nie en met wie ek so stimulerend en opwindend en lekker, dit was opwindend. Ek het vreeslik lekker om saam met hom te werk. Ek dink wat belangrik was omtrent Mani as regisseur is hy was die enigste, ek dink in daai tydperk wat mense kon noem 'n auteur-regisseur, wat sy stories geput het uit sy lewenservaring. En wat selfs al sy tekste geskryf het. Ek dink nie Mani het baie graag aan ander mense se tekste gewerk nie. Ek dink dit was redelik katastrofies. En ook die choreografie was so uitdagend van sy kamera is sy kamera bewegings. Dit was absoluut en veral het dit vir my duidelik geword toe ons later gewerk het aan 'n Fourth Reich. Hoe meesterlik hy dit gedoen het. En dit was soos 'n ballet of 'n dans wat jy en die kamera saam gedoen het. Dit was absoluut, ek dink vir iemand wat opgelei is in dans, was dit regtig vir my soos danspassies wat jy uitgevoer het. Wat hy omtrent die hele toneel in een take kon skiet. Die close-ups, hy het inbeweeg vir 'n close-up en ons het deur die hele kamer beweeg en alles was gesinkroniseer. Dit is nogal skrikwekkend want jy moet op jou tone wees. En hy het amper nie nodig gehad om die close-ups na die tyd te skiet nie want hy het dit alles vasgevang in daai ingewikkelde kamera bewegings. Jammer doen. Hy het altyd gesê, ons skiet nie budget nie, ons skiet 'n movie. En hy het nooit groot hoeveelheid die geld vir homself terughou nie. Die budget was op die doek gewees. En dit was, hy was baie gesteld op hoe alles lyk en die kwaliteit. En hy het baie keer oor budget gewerk. En as gevolg daarvan was hy nie baie ryk ongelukkig nie. Dit was, hy het nooit geld gemaakt nie. Almal dink regisseurs is ryk, maar dit is nie waar. Een goeie regisseur is nie iemand wat ryk kan word nie. You got this from Lebrant, where is he? A lot of people are asking that question. Ja, die hele fenomeen van Dakar, die Dakar-konferensie, het eintlik Mani se hele lewe verander. Ons kan praat van 'n pre-Dakar en 'n post-Dakar in Mani se loopbaan.
Dakker was een brainchild van dokter Van Zyl Slabbert. Hy het gevoel dat moet toenadering wees tussen Suid-Afrikaners wat in banneling sit oor see en Suid-Afrikaners in Suid-Afrika. En hy het hierdie merkwaardige konferensie gereël in Dakar in 1987 en hy het 'n groep Suid-Afrikaners genooi om te gaan gesels met 'n groep mense van die ANC. En dit is die eerste keer wat hierdie twee groepe ontmoet het. Mani wou Dakar te gaan. Ek was eintlik verstom hoe gretig hy was om te gaan. Ek het gedink dat dit sou vir hom 'n probleem wees. Maar ons was nogal bang hoor, want voor die tyd, die beplanning was in die geheim geweest en hulle het ons gewaarsku van allerhande goed wat die regering sou doen, wat hulle nie sou doen nie, dat hulle ons paspoorte sou onttrek en so almal was redelik senuweeagtig, maar dit was ook 'n wonderlik opwindende atmosfeer en dit was 'n baie, ek dink 'n baie belangrike deel van Mani se lewe. En so Mani se loopbaan het al hoe meer in 'n, ek sal dit nie noem 'n politieke rigting nie, maar want Mani was nie 'n politieke filmmaker nie, maar ek dink die politiek het al hoe meer invloed op sy werk uitgeoefen. En ek, ons gaan man alleen, skouer aan skouer, weg teen hierdie vloedgolf van bedorwenheid wat hom meesleer, alles wat nog ons eie is. Ek dink in sy werk het hy probeer om hierdie stryd van die Afrikaner op 'n baie interessante manier uit te beeld. Die verdeeldheid van die Afrikaner, die paranoia van die Afrikaner, al hierdie karaktertrekke van 'n nasie en ook van wat miskien ook weerspeel word in hom as mens. En ek dink daar was depressieve, amper paranoïese kant van Mani ook, wat mens duidelik sien in baie van die karakters wat uitgebeeld word in The Fourth Reich en Heroes. Ek dink nie enige van sy karakters kan mens baddies of goodies noem nie. Hy het 'n baie humanistiese manier gehad van karakters uitbeeld. Hy is in die diplomatieke diens. Slaap hy hier? Natuurlijk nie. Excuse meneer. Sê, het is een goeie ding dat daar nog mense van ons te fasie oorgebly het. Wat ongelukkig gebeur het, is dat toe ons teruggekom het van Dakar, was daar so 'n sterk reaksie teen die Dakar safari, soos wat het genoem was in die tyd, dat Mani alle werk verloor het by die SAIK, waar hy die meeste van die werk gedoen het. Dit alles het totaal opgedroog en hy kon ook nie eintlik geld kry vir films nie. Die een produksie wat ons wel kon doen, want die ANC het gehelp om die produksie so onder die boycott te doen, die Fourth Reich. Hulle het daarop aangedring dat die kulturele boycott nie van toepassing sou wees op die Fourth Reich nie, maar die voorwaarde was dat die hele crew en al die spelers moes Suid-Afrikaners wees. Die laaste produksie wat ek gedoen het was Taxi to Soweto. En hy was in, ek kan nie onthou waar, dit was ook 'n onafhanklike film. En toe daarna het alles omtrent opgedroog. Ek dink Mani moes werk. As Mani nie gewerk het nie, kon hy nie leef nie. Ek dink dit was gevaarlik vir sy gemoedstoestand om nie op 'n stel te wees nie. Dit was sy wêreld waar hy geleef het, was waar hy mens was. Ek dink sonder werk was hy niks. What's happening? I don't know. Something's wrong. Police. Die enigste ding vir my wat van waarde was The Fourth Reich. Ek voel dit is die enigste movie wat ek gevoel het ek maak nou 'n movie. Dis nou waarvan ek gedroom het. Ek speel die hoofrol, ek het my eie karavaan, dis alles fabulous, daar's 'n budget. Ons skiet oor baie maande. Ek bedoel, ons het maande lank geskiet. Jy kan elke toneel verfyn. Dit gaan wonder die mense oorsee is so fantasties. Dis so baie tyd. Al die anders is inderhaas gemaak. Slapdash, 1, 2, 3, vinnig. Jy moet nou huil, jy moet nou dit doen, jy moet soos televisie. Dit is, ek kan eintlik sê die enigste movie wat ek gemaak het.
Oh, die televisiestorie vandaag is bietjie sad. Ag, al die spelers werk, maar uiteindelik in een of ander CP of soap opera. Ek is bevoorreg om aan Izzy Dinger te werk. Ek het altyd gesê ek sal nooit ooit in my lewe in a soap opera of a CP werk nie. Maar Izzy Dinger is 'n bietjie anders. Dit is meer soos 'n daily drama daar. Jy werk baie goeie spelers. Hulle doen bes met die tekste. Ek speel 'n karakter. Ek hoef nie glamorous te wees nie. Ek speel hierdie Harriet karakter met die brilletjie op. Dit is 'n baie wrede ongenaakbare medium wat ongemaklik val tussen 'n klomp stoele. Jy moet 'n kids performance lewer. Jy kry een repetisie. Jy kry een deurlees van jou teks, 'n kamera repetisie en dan doen jy een take en as iets verkeerd is doen jy 'n tweede, jy doen twee takes. So dit is alles jy werk baie superficieel en dit is vir my ontsettend moeilik. En ons wat kom uit hierdie agtergrond waar ons oor Mani van Rensburg gewerk het en weke gewin. Toe ek met die Duitsers gewerk het, ons 8 weke gerepeteer aan 'n stuk, Sandy. Kan jy dit glo? 8 weke lank of 6 weke. En mense vra of ek bang is vir openingsaand. Ja, ek is bang vir openingsaand deesdae want ek is nie voorbereid nie. Ek ken nie my woorde nie. Ek is heeltemal. En daai dae was ek omtrent nie senuweeagtig nie. Ek is bietjie bang, maar jy weet presies wat jy gaan doen. En dit is die probleem met hierdie tipe van medium. Die aardigste ervaring van my loopbaan was dalk 'n reality televisie, Strictly Come Dancing. Ek het gedink omdat ek 'n paar balletklasse gedoen het as kind dat ek nou moet optree in Strictly Come Dancing en dit gaan groot van wees. Wel, dit was nie vir my groot van nie. Dit was vir my 'n absolute foltering. Dit was 'n nagmerrie. En ek het nie eintlik ek wou nie eers daarna kyk nie. Ek het 'n stukkie van myself gesien wat Ramba doen, wat glo my beste dans was. En ek het almal gesmeek om my uit te stem en ek was so gou as moontlik verdwyn. Ek en my wat is 'n partner? Ek het my maat, my dansmaat het nie baie goed oor die weg gekom nie. Hy het my die hele tyd afgekraak wat ek nie nodig gehad het nie. Dit was ek moes werk en in die nagte repeteer aan hierdie dansnommers. Oeg, dit was horrific, maar wat ek daar uit gekry, 'n paar baie mooie foto's. Dis die laaste keer wat my lyf so gaan lyk. Ongelukkig het daar 'n tydperk gekom waar die meeste werk opgedroog het in die Kaap en dit was nodig om terug te kom Johannesburg toe. En ek dink Mani was nooit weer dieselfde nie. Ek dink nie hy het dit geniet om terug te kom nie. Vir hom was die see belangrik, om op bo op die water te wees en om te kan seil en om te kan fietsry. Al hierdie dinge het verdwyn toe Johannesburg te kom en dit was toe net werk, werk, werk. En ek dink daar was 'n geleidelike aftakeling geweest en ek dink hy het al hoe meer depressief geraak in Johannesburg. Hy het sy demone beveg op 'n ander manier natuurlik met alkohol en met kalmeermiddels. En dit is ons soos ons almal weet 'n dodelike kombinasie en dit het mettertyd al hoe erger geraak. En ons verhouding het uiteindelik verbrokkel. En toe het hy my uiteindelik gevra om ons huis te verlaat wat ek gedoen het. En dit was vir my absoluut verskriklik. Dit was vir my baie, baie donker tyd gewees. En teen die einde van daardie jaar het Mani 'n ongeluk. Hy het geval in sy eie huis en hy het 'n rugbesering opgedoen. Hy was in baie pyn. Ek het gehoor, ons het oor die foon gepraat en hy het vir my gesê dat hy vreeslik gelei het onder hierdie rugpyn van hom en ek dink daar was sekerlik was hy op pyndoders en nog die ander akelige cocktail van pille en ek dink die lewe was net vir hom ondraaglik begin word. Dit is soos dit vir my gelyk het. Ek weet nie presies wat daar gebeur het nie. Ek dink nie hy wou so leef nie. Hy was 'n persoon wat geleef het vir sy werk, wat geleef het as 'n charismatiese persoon op 'n filmstel in beheer van alles. En toe al hierdie goed beginne verbrokkel, moes dit vir hom uiters pynlik en ondraaglik geword het. Dit was die 3 Desember 1993 en die telefoon het in die middel van die nag gelui en mens weet onmiddellik daar's iets fout. En my broer het geantwoord en my na die foon geroep en dit was Mani se broer Nick.
En hy het net gehuil oor die foon en het net vir my gesê Maan is dood, hy het homself geskiet. Wel, dit was definitief die grootste skok wat ek in my lewe ervaar het. Ek onthou, mislees altyd iemand, dat mense flauw val as hulle slegte nuus ontvang, maar en so het dit gebeur, my bene, my knie het net ingegee, ek het in mekaar gesak op die vloer. Mani was 'n kultuurskat en ek dink nie hy kan ooit vervang word nie, want ons leef nie meer in tyd waar mense sulke films kan maak nie. Ons het nie meer die tyd en die luxe om 'n hele oggend te spandeer aan 'n toneel tot jy in dit sluip tot dit perfek is, tot jy weet ek stap nooit meer uit 'n stel uit deesdae aan gevoel. Ek is tevrede dat ons ons bes gedoen het. Ons het gedoen wat ons kan. Jy voel altyd iets ontbreek. Jy het nie genoeg gerepeteer nie. Dit het nie genoeg ingesink nie. Jy was nie in beheer daarvan nie, die regisseur, julle saam, die span, daar's altyd iets wat ontbreek en daar's nie daai gevoel van bevrediging wat jy kry as jy die dag klaar is met jou werk saam met Mani, weet jy, dit was goeie werk. Ons het ons bes gedoen en dit gaan okay wees. As kunstenaar het jy volledig gevoel. En ek het dit omtrent nooit weer so gevoel nie. En daar was baie verlore geleenthede gewees in Mani se tyd ook. Ek wens hy het meer werk gedoen. Ek wens regtig. En ons het hom te vroeg verloor. Hopeloos te vroeg. Hoorntoe, as ek die moed kan by mekaar skraap om nog verhoogwerk te doen, sou ek graag iets wil doen, maar die teks moet dan reg wees en dan moet iets ingebou wees waar ek my woorde kan vergif en sê, o, gits, ek moet nou afstap van die verhoog en my woorde gaan haal om te kyk, wat sê ek nou? Of die ander karakter moet vir my sê, ek moet vir die ander karakter sê, wat sê ek nou? Hai, oeja, ek sê dit. Dan sal ek 'n verhoogstuk doen, dan kan ek verlos word van die vrees, die absolute vrees. Die snaakse ding is, ek het nog nie veel op die verhoog gedroog in my lewe nie, maar die paar keer wat ek gedoen het, was vir my so angswekkend en so traumaties dat ek dit nog onthou. En ek dink ek sal 'n hartaanval kry as ek weer my woorde op die verhoog moet vergeet. Ek sal dood neerslaan. So dit sal ek nog miskien onder sekere omstandighede doen. En obviously wil ons almal en ek wil asseblief tog net voor ek doodgaan een behoorlike filmrol in 'n respektabele movie waar ek 'n bietjie trots kan wees.